Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Dis goed, dis lekker, dis 'n voorreg dat jy weer ingeskakel is hier saam met ons. Ons is hier in die boek Jakobus waar ons ons geloof brandend hou en waar ons nie net praat oor Christendom nie, maar elke dag die besluit neem: Ek gaan voluit vir die Here leef in my lewe. Jakobus 2 vers 19. Baie harde vers. Jy hoor wat sê hy? Jy glo dat daar net een God is. Die bose geeste glo dit ook en hulle sidder, so bang is hulle. Nou, joh, hierdie vers is rof. Want ons sê die regverdige word deur die geloof gered, deur genade gered. Ek hoef niks werke te doen om gered te word nie. Ek moet net glo. Wel, hier is jou curveball. Die duiwel glo ook. Die bose glo ook. Inteendeel, die duiwel doen meer as glo. Hy ken God en hy sidder. Hy het al gesprekke met God gehad, noem dit gebed, en hy's bang vir God en hy weet God se krag en hy's nog steeds in opstand teen God. So gelowige, kan ek jou dit noem? Gelowige, die duiwel is ook 'n gelowige. Die duiwel weet ook van God. Die duiwel het selfs dade. Hy's bang. Hy het 'n aksie. Baie gelowiges het geen aksie nie, geen reaksie op God nie, behalwe entitlement, behalwe selfsug, gemaksug. Mens, harde woorde, harde woorde. Ek weet jy glo. Begin dan ook luister. Begin dan ook jou hart te buig. En te sê: Here, ek glo in U. Ek glo in Jesus, die weg, die waarheid, die lewe, die deur, die lig, ek glo die ewige lewe. Ek glo al hierdie beginsels, maar ek glo ook in gehoorsaamheid. Ek glo ook in liefde en dade en ek glo ook in dissipline en 'n wag voor my mond en ek glo ook in die fight teen die vlees en ek glo ook om heilig te leef. Here, ek glo alles en ek probeer dit leef. Nie net ek glo nie. Geluk. Die duiwels glo ook. So kom ons gaan nie een tree verder, mens. Kom ons doen wat die Bybel sê. En ek wil jou bemoedig elke oggend. Ek stap hierdie pad, ek fight hierdie fight. Ek is nie volmaak nie, maar mens, ek fight. En ek werk aan myself en ek bely my sonde en ek probeer harder en ek probeer weer en ek staan weer op en ek sit by my altaar en ek offer my sonde van gister en dit brand skoon en ek maak my altaar skoon. Ek vergewe wat verby is en ek besluit: vandag gaan ek weer voluit vir U probeer leef. Vandag no compromise, net vir U. Doen dit saam met my elke dag. Ons leef voluit vir Jesus. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die genade. Dankie dat U ons sonde vergewe en vinnig is om dit te vergewe. Maar Here, dis nie te sê as U dit vinnig vergewe dat dit nie nagevolge en maak seer en verwoes ons in ons lewens nie. U haat ons sonde. U haat wat sonde aan ons doen, Here. En mag ons ook binne in ons daai nuwe motivering kry van ons gaan leef soos U sê. Voluit vir U leef met alles binne in ons elke dag, Here. En ophou verskonings maak en ophou redenasies hê en kies om voluit vir U te leef. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.